Dr. Anton Hartmann het sy Bechstein-klavier aan die NG Kerk Linden nagelaat, waar het sedert 1983 gestaan het. Maar verlede jaar het die gemeente saamgesmeld met die NG Kerk Aasvolkop en moes 'n nuwe tuiste daarvoor gevind word. Wysies wat op die klawers gespeel is, het in meer as een FHK sangbundel verskyn. Hartmann se naam is volgens die FHK voorsitter synoniem met goeie musiek. Soos 'n ark van ouds, kan die klavier daarop aanspraak maak om 'n simboliese draer van ons kosbaarste verlange in die musiekwêreld te wees. Vanuit die FHK word onderneem om die simbool in eie geledere tot in lengte van dae te koester. Die wêreldbekende pianist Ben Schoeman het die klavier sy nuwe staanplek ingewy. Ek het as 'n jong mens in Pretoria groot geword, ook eintlik in die sal ek sê die nalatenskap van Dr. Hartmann, omdat die musikale instansies wat hy daar gestel het eintlik 'n groot impak op my opvoeding gehad het. Ook die wat betref die orkeste en jeugorkeste wat hy gestig het en ook selfs die musiek wat nog by die SAIK gehoor is in daardie tyd. Karike Keesenkamp en haar man Olaus van Sail was van die Linden lidmate wat geld bygedra het om die klavier in Pretoria te kry. Die 123-jarige klavier het nou 'n ereplek waar dit oor die FHK se liedjie tuin neffens die Voortrekker Monument uitkyk.